Goeiedag en baie welkom by vandag se erediens van NG Kerk Ellaris Park. Dit is baie lekker om ook vandag op so 'n manier met mekaar te kan deel. Maar kom ons word eers stil. Alles wat ons doen, alles waarmee ons besig is en alles wat ons nog sal doen, is in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Gemeente Jesus Christus self verwelkom ons met die woorde genade en vrede vir julle. Om geld te kan verdien is 'n seëning. Om geld te kan spaar is eweneens 'n seëning. Om geld te kan gee is 'n groter seëning. Om te verdien en te spaar en te gee is die wyse waarop ons voorsien. Ons voorsien aan ons eie behoeftes. Ons voorsien aan die behoeftes van ons gesin en familie. Ons voorsien aan die behoeftes van diegene in nood. Verdien jou geld blymoedig, spaar blymoedig en gee blymoedig, want God het die blymoedige mens lief. Hartlik welkom by nog 'n week se nuus. Ons deel graag die volgende belangrike sake met jou. Die kinderbediening is op soek na iemand wat die peuter- en kleuterbediening kan behartig. Hierdie pos is 'n deeltydse kontrakpos met 'n salaris. Vir alle inligting rondom hierdie pos, die verantwoordelikhede en dies meer, sien asseblief die geskrewe weekliks. Aansoeke sluit op 15 Maart en vir enige navraag kontak gerus vir Dominee Magie. Die belydenisklas kom elke Sondagmiddag van 5 tot 6:30 in die Artelsaal bymekaar. As jy nog nie hierdie geleentheid bygewoon het of voor ingeskryf het nie, kontak gerus die jeugbediening sodat hulle jou spoedig kan laat inval by die program. Die res van die graadgroepe van die jeugbediening maak beurte om mekaar by die kerk te ontmoet. Om te kyk wanneer jou graadgroep se beurt is, gaan loer gerus in die geskrewe weekliks of kontak die jeugbediening. Kom geniet 'n ete in 'n intieme atmosfeer en verryk julle huwelik. Dit skop af op donderdag aand 25 Februarie vir 7 weke lank. Kyk gerus na die geskrewe weekliks vir meer besonderhede en om julle plek te bespreek. Die Manna projek voorsien gekookte kos aan mense in nood. Hulle benodig dringend hande om kos te maak. Indien jy nie kans sien om self te kook nie, sal donasies ook baie welkom wees. Skakel asseblief vir Antoinette Pretorius of vir Lize Meyring. Namens ons almal hier van die weekliks span, wens ons jou 'n baie geseënde week toe. Tot volgende keer. In die kerklike jaar begin ons hierdie week met Lijdenstyd. Nou Lijdenstyd loop op tot by Goeie Vrydag en met Paasfees. En hierdie week het ons al reeds begin met As Woensdag, toe mense kruisie op jou hand kon trek met as. En wanneer ons kan dink aan Jesus se lyding en dat hy in sy lyding tot in ons lyding gekom het, dat hy naby ons gekom het. Ek lees Jesaja 53 vers 5 en daarna gaan ons nou 'n bedieningslied luister wat gaan oor die lam van God. Oor ons oortredings is hy deurboor. Oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Hallelujah, hallelujah.
Omdat daar deur sy wonde vir ons genesing gekom het, kan ons met vrymoedigheid ons roeping sê. En ons gaan ons roeping vandag nie sê met die gewone handgebare nie. Ek gaan vandag 'n kruisie op my hand trek. En terwyl ek dit doen, is jy ook welkom om so 'n denkbeeldige kruisie op jou hand te trek, terwyl ons die roeping sê. Die liefde van God vir elke mens oor alle grense heen. Dit is vir ons baie lekker dat die kinders ook deel het aan hierdie erediens. En kinders, dit sal so lekker wees as jy nou net vir 'n oomblikie kan luister. Miskien is daar ietsie wat jy vir jou pa of ma kan gee om te doen nadat ons nou gesels het. Nou, ek weet nie wie van julle het al in die oggend so vroeg wakker geword dat dit nog pik donker rondom jou is nie. En dan, jy lê so in jou bed en jy kan nie eers jou hand voor jou gesig sien nie. En dan word dit stadig maar seker 'n bietjie ligter en nog 'n bietjie ligter en naderhand kan jy die kas in jou kamer begin uitmaak. Jy kan naderhand jou teddybeer wat daar een kant is uitmaak. Naderhand kan jy sien dis nie maar net somme 'n vreemde gedrog wat daar sit nie, maar dit is jou teddybeer. En naderhand raak dit heeltemal lig. En dan kan jy mooi sien. Dan kan jy sien hoe mooi God die wêreld gemaak het. Miskien kan jy, en dis nou waar dit inkom wat jy dalk vir jou pa of ma ietsie kan gee om te doen, is een naweek, kan jy dalk vir jou ma of pa vra om jou te help om jou wekker te stel. Dat jou wekker vir jou so vroeg wakker maak dat dit nog donker is. En dan kan jy sommer so daar in jou bed bly en jy kan trek jou gordyne oop en dan terwyl jy in jou bed lê, dan kyk jy stadig maar seker hoe dit al hoe ligter word. En dan sê jy uiteindelik, as jy die wêreld kan sien, dan sê jy baie dankie Jesus, dat u die wêreld so mooi gemaak het. Maar goed, ons gaan nou vandag ook uit die Bybel uit lees, van iemand wat op so 'n manier stadig maar seker begin sien het. Vriende, ons gaan vandag lees uit Markus 8. Markus 8 en ons gaan lees van vers 11 tot 30. Jy kan so lank opsoek in jou Bybel. Maar voordat ons lees en voordat ons oor die teks gesels, kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U vir ons genesing gebring het. Baie dankie dat ons in lydenstyd daaraan kan dink dat ons sterflik is, maar dat U die middelpunt van ons lewens is en dat dinge nie net van ons afhang nie. Here, wanneer ons nou uit die Bybel uit gaan lees, verlig ons oë, sodat ons sal sien. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Nou in ons wêreld moet dinge nogal beoordeel en geweeg word. 'N mens moet iets baie vinnig kan prosesseer. 'N mens moet vinnig besluite kan neem daaroor. Ons is byvoorbeeld gewoond daaraan om 'n produk op die rak daar in die winkel vinnig af te haal van die rak af en dit te bekyk. Hoeveel kos dit? Hoe is dit verpak? Hoe lyk dit in vergelyking met die ander produkte? Wat is die vervaldatum? Ons moet by die werk probleme vinnig kan ondersoek om besluite daaroor te neem. Ons moet kyk wat het gebeur, hoekom het dit gebeur en hoe gaan ons dit oplos. Ons moet besluit watter dinge vir ons sal help om meer produktief en meer suksesvol te wees. Dit is nie 'n slegte ding nie. Maar ons doen maar baie keer dieselfde met mense ook. Eerste indrukke is vir ons belangrik. Ons is geleer om te soek vir die sterkste en vir die slimste mense. Ons sorteer mense en plaas hulle in die kategorieë waarin ons dink hulle hoort. Ons deel mense in klasse in byvoorbeeld, ryk, arm, geletterd, ongeletterd. En ons gee vir mense die eienskappe wat ons dink by hulle klas pas. En dan reageer ons ook op 'n sekere manier, soos wat ons dink 'n mens moet reageer teenoor iemand van daardie klas. En so glo ons
maak ons die lewe vir onsself eenvoudiger. Maar die manier kan ons blind maak. Blind vir wat regtig saak maak, vir wat werklik belangrik is. En hierdie gedeelte wat ons nou gaan lees, vertel ook van mense wat blind is. Blind as gevolg van verskillende redes. Party van hierdie mense wil graag sien. Ander is tevrede net soos wat dit is. Kom ons lees. Markus 8 vanaf vers 11 tot 30. Daar kom toe fariseers wat met Jesus begin redeneer om op die proef te stel waar hulle van hom 'n wonderteken uit die hemel hê. Hy het diep gesug en gesê, waarom wil hierdie geslag 'n teken hê? Dit verseker ek julle, aan hierdie geslag sal beslis nie 'n teken gegee word nie. Hy het hulle daar laat staan, weer in die skuit geklim en na die oorkant van die see toe gegaan. Die disippels het vergeet om brood saam te vat. Hulle het net een by hulle in die skuit gehad. Jesus het hulle toe gewaarsku, pas op, wees op julle hoede vir die suurdeeg van die Fariseërs en die suurdeeg van Herodes. Hulle het toe vir mekaar gesê, dit is omdat ons die brood het nie. Toe Jesus dit hoor, sê hy vir hulle, waarom praat julle daaroor dat julle nie brood het nie? Begryp en verstaan julle nog nie? Is julle nog steeds so traag van begrip? Julle wat oë het, sien julle dan nie? Julle wat ore het, hoor julle dan nie? Onthou julle nie? Toe ek die 5 brode vir die 5000 gebreek het, hoeveel mandjies vol stukke brood julle oorgehou het nie? 12, sê hulle vir hom. En 7 brode vir die 4000, hoeveel mandjies vol stukke het julle toe oorgehou? 7, sê hulle vir hom. Toe sê hy vir hulle, verstaan julle dan nog nie? En dan kom ons nou hierso by die teks waarop ons eintlik wil fokus vandag. Hulle het in Bethsaida aangekom en toe bring die mense 'n blinde man na Jesus toe en vra hom om aan hom te raak. Hy het die blinde man aan die hand gevat en hom uit die dorp uitgelei. Toe het hy op sy oë gespoeg, sy hande daarop gesit en vir hom gevra, sien jy al iets? Hy het sy oë geknip en gesê, ek sien mense, iets soos bome, ek sien hulle loop. Daarna het Jesus weer sy hande op sy oë gesit. Die man het sy oë oopgemaak en hulle was reg. Hy het alles duidelik gesien. Jesus het hom huis toe gestuur en gesê, moenie by die dorp aangaan nie. Daarna het Jesus en sy disippels na die dorpies naby Caesarea Philippi gegaan. Langs die pad het hy vir die disippels gevra, wie sê die mense is ek? Hulle antwoord hom, Johannes die Doper. Party sê weer Elia en party een van die profete. Maar julle vra hulle, wie sê julle is ek? Petrus antwoord hom, U is die Christus. Toe belette hulle om dit vir iemand anders te vertel. Soos wat Jesus se lyding en sy kruisiging al hoe nader gekom het, het hy gesprekke gehad met blinde mense. Nou in ons teks is hy in gesprek met die Fariseërs wat tevrede is met hulle blindheid. Hy praat ook met sy disippels wat so graag wil sien, maar dis te moeilik. En dan praat hy met 'n blinde man wie se vriende glo dat Jesus hom sal laat kan sien. Die Fariseërs het geglo dat God op sekere maniere behoort te werk. Hulle het vasgeglo dat hulle godsdienstige raamwerke, hulle reëls, die toets van die tyd deurstaan het. Maar dit het hulle blind gemaak. Hulle het vasgekyk in hoe hulle glo God behoort te werk. Hulle het geweier om verder as dit te kyk. Nou vroeër in Markus het die Joodse leiers Jesus probeer meet. Hulle wou hom in hulle raamwerk inpas, maar hulle het dit nie reg gekry nie. Hulle het hom nie verstaan nie. Sy assosiasie met sondaars en sy verontagsaming van die aanvaarde reëls van die tyd was vir hulle so skande gewees dat hulle begin sê het dat Jesus sy wonderwerke doen deur die krag van die duiwel. En nou na Jesus se vermeerdering van die brood in vers 1 tot 10 kom daag die Fariseërs vir Jesus uit. Hulle soek 'n teken. Hulle soek nie 'n wonderwerk soos wat nou met die brood gebeur het nie. Daarvan het hulle al baie gesien. Nee, hulle soek 'n spesifieke teken. Laat ek gou verduidelik. Die Fariseërs het vermoed dat Jesus die een of ander profeet is. En volgens Joodse gebruike kan
'n mens 'n profeet toets om te sien of hy van God af is. Dit was byvoorbeeld so gewees dat hulle het geglo die profeet moet iets sê of iets voorspel en dan moet dit voor hulle oë waar word. Dan weet hulle hierdie profeet is betroubaar. Die Fariseërs wil Jesus se optrede meet. Hulle probeer hom weeg. Hulle wil hom in een van hulle boksies plaas. Hulle wil hom netjies uitsorteer. Maar dit maak hulle blind vir die wonderlike ding wat God juist nou besig is om in die wêreld te doen. Jesus sug diep. Moedeloos sê hy, waarom wil hierdie geslag 'n teken hê? Hy weier om hulle 'n teken te gee, want Jesus pas nie in 'n sekere kategorie in nie. 'N Mens kan hom nie vasvat en probeer inpas in jou raamwerk nie. Ja, hy is meer en hy is groter as wat mense kan dink. En later gee Jesus natuurlik vir sy disippels 'n teken, 'n baie persoonlike teken, wat die wêreld verstom. Hy gee homself aan die kruis en hy oorwin die dood. Maar dit is eers later. Dit is nie wat die Fariseërs nou van hom verwag nie. Hulle het 'n vinnige teken van hom gesoek, sodat hulle 'n vinnige besluit van oor hom kan neem. Nou, ons probeer ook baie keer om vir Jesus in ons manier van dink vas te vang. Ons dink, ons kan voorspel wat God doen. Ons dink byvoorbeeld hy werk met oorsaak en gevolg. Byvoorbeeld, as iets sleg gebeur, dan glo ek dat God tog 'n rede moet hê hoekom hy hierdie oor my gebring het. Daar moet 'n oorsaak wees. En hierdie slegte ding wat gebeur, is nou die gevolg daarvan. Maar dit het eintlik 'n baie slegte uitwerking op mense se geloof, as 'n mens vir God in sulke hokkies probeer inpas. Daar is byvoorbeeld 'n jong vrou wat ek geken het. Sy het baie swaar gely. Sy was sterwend aan kanker. En toe het 'n klomp Christene by haar kom sit. En hulle het vir haar gesê dat God sekerlik hierdie oor haar lewe gebring het, omdat iets in haar lewe nie reg is nie. Die vrou het toe nou maar begin dink, wat kan dit wees? Wat kan die oorsaak wees? En sy het toe nou tot die gevolgtrekking gekom, dat dit is seker omdat toe haar ma siek was, sy nie kon bekostig om haar in 'n privaat hospitaal te laat opneem nie. En so sit sy toe nou en dink by haarself, maar dan moet sy seker 'n slegte dogter wees. Dit is die oorsaak hoekom sy nou so ly. En hier sit die arme vrou toe nou, met haar siekte en met hierdie skuldgevoelens. En dit het haar en haar vriende blind gemaak, vir wat Jesus op daardie oomblik mee besig was. Dat hy haar hier in haar grootste swaarkry vashou en in liefde toevou en vir haar rus gee. Jesus is meer as wat ons van hom maak. Hy klim toe in die skuit en vaar saam met die disippels daar weg van die Fariseërs af, na die oorkant van die see van Galilea af. Die disippels wil graag sien. Maar hulle is blind, omdat hulle oë net sien wat hier en nou rondom hulle gebeur. Jesus en die disippels is so vinnig daar weg met hulle skuit, dat hulle skoon vergeet het om brood saam te neem. En hy gebruik toe nou hierdie geleentheid om die disippels te waarsku teen die suurdeeg van die Fariseërs en van koning Herodes. In daardie wêreld was suurdeeg 'n metafoor gewees vir verrotting wat borrel en prut en wat alles oorneem. Soos die valse vroomheid en agterdog van die Fariseërs en Herodes se korrupsie. Jesus waarsku sy disippels dat hulle nie deur hulle beïnvloed moet word nie. Maar die disippels is so blind. Al wat hulle hoor is 'n verwyt, omdat hulle nie genoeg kos saamgebring het nie. En nou stry hulle met mekaar oor wie se verantwoordelikheid dit nou eintlik was. Hulle wou tog net nie hê dat hulle of Jesus honger moet wees nie. Vir hulle gaan dit om hulle self en om vir Jesus versadig te hou met oorskiet brood. Anders gaan die boot dit dan baie ongemaklik wees. En wat as daar 'n storm kom? Hoe gaan hulle oorleef sonder kos? Hierdie soort van ding was ook hulle verwagting van die Messias gewees. Dat die Messias hier en nou 'n gemakliker lewe vir die Jode moet bring. En die disippels kon ook nie verder as dit sien nie. Soos almal het hulle ook die Messias, die gesalfde van God, verwag. Hoe sou die Messias lyk? Natuurlik weet hulle, want van kleins af het hulle dit geleer, toe hulle die groot mense hoor praat het. Die Messias sal 'n afstammeling van Dawid wees.
die ware koning, wat die korrupte koning Herodes kom vervang, hy sou self op die troon sit. Hy sou veg vir sy volk, totdat die wrede Romeinse onderdrukkers die oorlog verloor. En dan sou hy sy mense regverdig regeer en hulle eer herstel. Nou die disippels kon aanvoel dat Jesus meer as net 'n gewone mens is. Maar hulle kon nie sien dat dit hy is, God self wat die hele wêreld kon verlos nie. En hoe kon hulle? Want Jesus het nie gelyk soos die koning van wie hulle paas en maas vir hulle vertel het nie. Nou, Jesus is teleurgesteld. Hy sê, julle wat oë het, sien julle dan nie. Want alhoewel die disippels elke dag saam met Jesus geloop het, en gesien het hoe hy is en wat hy doen, sien hulle nie. Jesus was meer, hy was groter, en daarom het hulle hom misgekyk. 'N Mense verwagting van Jesus is soms so klein, dat ons sy heerlikheid in ons lewens, in die wêreld miskyk. Ons kyk partykeer vas in hoe hy my lewe gemaklik moet maak. Hoe dinge hier en nou moet uitwerk soos wat ek wil hê. Hy moet my planne vlot laat verloop. En as dit nie uitwerk soos wat ek wil nie, dan raak ek blind. Ek sien nie dat hy meer is as dit nie. Ander kere maak ons sy genade klein met ons vooropgestelde idees wat ons blind maak vir hoe Jesus ook lief is vir mense wat anders as ons is en anders as ons lyk en anders as ons dink. Nou so ver lyk dinge maar droewig as ons na hierdie teks kyk. Nie mense wat so nie kan sien nie. Maar dan vertel Markus nog iets. Jesus en die disippels kom met hulle skuit in Betsaida aan. Nou dit is 'n plek waar meestal heidene woon. Maar hierdie mense het ook van Jesus te hore gekom. En hulle bring toe nou 'n blinde man en vra vir Jesus om hom aan te raak. Jesus gebruik toe hierdie man om vir die disippels en vir ons te wys wat hy met moedelose, blinde mense maak. Maar kom ons kyk eers, wie was hierdie blinde man? Wel, hy was waarskynlik 'n heiden gewees. Ek weet nie of hy veel van Jesus verwag het nie, maar sy vriende bring hom in elk geval. Miskien, toe Jesus sy passiewe hand vat, het hy dalk tog iets gevoel. Dalk 'n ver af vlammetjie van hoop. Nou moet ons onthou, as Jesus iemand gebruik om vir mense iets te leer, dan sien hy ook nou nie daardie persoon as nou maar net 'n instrument nie. Jesus bewys nie koud en klinies sy punt nie. Nee, hy knoop 'n persoonlike verhouding met hierdie blinde man aan. Dit is sy eie hart van liefde wat kom tot by 'n mens in nood. Jesus lei hierdie man aan sy hand een kant toe en hy praat met hom. Hy spoeg op sy vingers en hy raak aan die man se oë. Ek kan my indink dat hy dit saggies en vol deernis gedoen het. Hy gebruik spoeg. Nou, dit is iets wat geneesers in daardie tyd gebruik het. Hulle het geglo dat genesingskrag in liggaamsvloeistowwe is. Jesus gebruik 'n gewone manier wat die man sou verstaan. Hy gebruik nie allerlei vreemde metodes of towerspreuke nie. En dan vra Jesus, sien jy al iets? Ek sien mense. Ek sien iets soos bome. Ek sien hulle loop, sê die man. Iets het met hierdie blinde man gebeur. Hy kan nog nie duidelik sien nie, maar is asof hy opgewonde is. Asof hierdie passiewe man skielik betrokke raak by dit wat Jesus besig is om te doen. En daarna sit Jesus weer sy hande op sy oë en toe sien hierdie man alles. Nou, dis 'n ander soort wonderwerk nie. Gewoonlik het Jesus net gepraat en dan gebeur dinge. Maar hier gebeur dit geleidelik. Jesus sit moeite in. En in die middel stop hy eers. Hy praat met die man. Hy vra vir hom of daar al 'n verandering is. Die genesing gebeur stadig, maar seker. En dit, sê Jesus, is hoe hy maak met blinde mense. En dit is wat hy met sy disippels ook doen. Terwyl hy saam met hulle loop en eet en gesels, terwyl hy hulle liefhet, maak hulle oop bietjie vir bietjie oop
vir wie hy werklik is. Nou daarna, nadat Jesus die blinde man genees het, stap Jesus en sy disippels in die dorpies naby Caesarea Philippi. Nou dit was 'n indrukwekkende Grieks-Romeinse stad aan die voet van die Hermonberg. Die Jordaanrivier het daar sou ontspring en daar was allerlei tempeltjies vir afgode gewees. Maar daar was ook 'n fantastiese Romeinse tempel. En die tempel het dit eintlik uitbasyn dat die Romeinse keiser God is. En dis belangrik, want Markus skryf hierdie evangelie juis vir Christene in Rome, wat omring is deur Romeinse tempels en afgode. En dis toe nou juis hier, van alle plekke, waar Petrus se oë oopgaan. Skielik kan hy sien, dat hierdie man van Nazareth nie net 'n profeet is nie. Hy is die seun van God. Wie dink julle is ek, vra Jesus vir sy disippels. En toe waag Petrus dit. Hy sê, U is die Christus. Iets het in Petrus verander. Petrus besef dat Jesus meer is. U is die een deur God gestuur. Nou op hierdie noot wil mense eintlik maar opstaan en hande klap. Maar ons weet, dit is 'n proses. Petrus sien soos die blinde man en soos ons nog net gedeeltelik. Petrus kon hom nog nie indink wat dit beteken dat Jesus die Christus is nie. Daar is nog 'n lang, moeilike pad wat voorgelê het. Wie is Jesus? Hoe kan ek hom in my lewe, in ons land, in die wêreld sien? Daar is soveel dinge wat vir ons blind maak. Die chaos en onsekerheid van nou, van siekte, van dood en hartseer, politiek en korrupsie. Daar is dinge wat my blind maak, soos my eie agtergrond, my trots, my mislukkings, of dinge wat ek glo, soos dat dit altyd moet goed gaan met Christene. Dinge soos my vooroordeel, van wie reg of wie verkeerd is, of hoe ek dink dinge gedoen moet word, of die manier hoe ek mense en dinge meet en beoordeel, of die feit dat ek soms dink dat ek al die antwoorde het. Hoe kan ek verby hierdie dinge sien? Die blinde man leer vir ons. Jesus knoop 'n verhouding met jou aan. Hy vat jou aan die hand en hy lei jou. Hy raak jou aan. Hy gebruik gewone dinge, soos 'n bietjie spoeg. En stadig maar seker, bietjie vir bietjie, maak hy jou oë oop. Soms raak 'n mens moedeloos. Soms voel 'n mens vasgeloop. Partykeer voel dit of 'n mens op breekpunt is. En dan gebeur dit, dat die mense oë tog oopgaan en dat jy sien hoe ver God jou al gebring het en dat jy besef dat hy eintlik die hele tyd nog daar was. En dan, wanneer ons oë weer dof raak, dat ons mense sien wat soos bome lyk, soos wat hierdie blinde man gesien het, dat dinge so dof is vir ons, dan kom Jesus en hy lei ons aan die hand. En so gebeur dit dan stukkie vir stukkie, dat ons oë al verder oopgaan. En 'n mens kom dit agter. 'N mens kom agter hoe Jesus ons oë aanraak. Ons kom dit agter op die manier hoe ons kies. Op die manier hoe ons dinge begin doen. Die manier hoe ons begin leef. En stadig aan gebeur dit dat, in plaas van om met mense in hokkies in te deel, en om vir God ook in kategorieë te probeer indeel, gebeur het dat wat daar haat is, wat ons liefde bring, waar daar twyfel is wat ons hoop bring, waar daar onreg is, vergifnis, waar daar verwerping is, wat ons genade bring. Dit kan mense nogal ongemaklik maak, dit kan mense omkant vang, want daar is nie 'n kategorie vir so iets nie. Amen. Kom ons bid saam. Ons wil U sien, Here. Ons wil na U luister. Ons wil U leer ken. Here, maak ons oë oop, sodat ons naby U kan lewe. Maak ons gemeente se oë oop, sodat daar in elke situasie waar ons is, dat ons vir U sal kan sien. Here, bring verandering in ons.
Amen. Lijdenstijd blaas ons elke Sondag 'n Lijdenskers dood. En vandag gaan ek die eerste kers dood blaas. Met elke kers dink ons aan een van Jesus se kruiswoorde. Vandag blaas ek 'n kers dood met die woorde wat Jesus gesê het: my God, waarom het U my verlaat? Vriende, wanneer jy nou daar by die huis om die tafel sit, en jy dink aan hierdie kruiswoorde van Jesus, dink jy bietjie by jouself, en watter aspekte van jou lewe voel jy God verlate? En op watter maniere dink jy moet die Here nog jou oë oopmaak om sy genade beter te sien? Kom ons sê die uitsending hardop saam. Waar ons ook al gaan, God stuur ons. Waar ons ook al is, God plaas ons daar. Christus wat in ons woon, het iets wat hy deur ons wil doen. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die nabyheid van die Heilige Gees saam met elkeen wees. Amen.